gaan so half 'n opsommende preek vandag hê. Rondom, as jy dit mooi geluister het in die ander kere, dan sal jy dit nou die draad vang van wat ons vanoggend gaan sê. So, ons gaan eers ons teksvers lees en jy gaan dit nou op die einde gaan jy dit nou kan saamvat om te sien wat dit waar die teksvers inpas. En dit is Markus 10 vers 43 en 44 wat sê, maar by julle moet dit nie so wees nie. Elkeen wat in julle kring groot wil word, moet julle dienaar wees. En elkeen onder julle wat die eerste wil wees, moet julle almal se dienaar wees. En dit was Jesus wat hierso gepraat het oor waar 'n mens moet wees. Nou, as jy mooi geluister het in hierdie reeks, dan sal jy agtergekom het, ons het nou 4 punte gepraat, en ons gaan die 4de punt gaan ons nou vandag highlight. En dit is, ons het gepraat oor sit, ons het gepraat oor luister, ons het gepraat oor loop, en ons gaan praat vandag oor deel. Nou, om te sit, wacht, laat ek eers sê, hierdie beelde van gewoontes kom in elke aspek van my lewe voor. Dit het 'n invloed hoe ek my lewe leef. Nou, hoe jy sit, hoe jy luister, hoe jy loop, hoe jy deel, beïnvloed jou lewe. En dit herhaal in elke storie van jou lewe. Nou, om te sit beteken ons onderbreek die ritme, en jy hoor baie keer ek praat oor ritmes, dit onderbreek die ritme waarmee ek loop, as ook die rigting. Stilte en afsondering dwing ons letterlik om te sit. Wanneer ons sit, kan ons luister. Wanneer ons luister, is dit 'n plek waar ek nie eksotiese ervarings het nie. Hoor mooi, wat ons dink baie keer, ons moet hierdie wow effect moet hê wanneer ek luister. Maar wanneer ek luister, is dit ontmoeting en ontdekking van Jesus in die geskrifte en in gebed. Luister help ons dan om te loop in 'n nuwe rigting. Nou hoor jy nou hier, is deel 4 van diensbaarheid aan God en diens aan ander. Dit gaan dan oor dat ek 'n vrug dra in hierdie lewe wat ek aan ander mense kan uitdeel. Maar daar is 'n paar dinge wat maak wat my keer om te loop, en dit is waarna ons gaan vandag kyk. Wat keer my om te loop waarna toe God wil hê ek moet loop? En ek het dit ook in al die preke gebring wat ons vandag net gaan kyk. Nommer 1, wat keer ons om te loop, is ongehoor saamheid. Nou, die woord roeping beteken letterlik om te hoor. Die vraag is, wat ek vandag weer eens aan julle wil by julle los, is daar soveel stemme in ons lewens betrokke. Wat hoor jy? Ek glo, dit is nou maar my gevoel, ek glo, as gevolg van die goed waarna ons luister, is daar dit die rigting waarin ons beweeg en in die toestand waarin ons onsself bevind. Die stem waaraan jy gehoorsaam is, is die stem
na waar agter jy aanloop. En dit is nou my gevoel, is dis die rede hoekom ons vandag met so baie stikkende mense sit. Nou ek het nou, ek gaan nou so 'n bietjie 'n persoonlike inligting met julle deel. Ons sukkel met ons tweede kind, die wat. En ons het Vrydag gaan sit met 'n ergotherapeut vir evaluasie wat sy gedoen het rondom sy probleme. En een van sy probleme, en toe is dit soos 'n lig wat by my aankom. En een van sy probleme is, en ek dink dit is in almal van ons geval, is ons leef in 'n era waarin ons gebore word, wat ons nie die goed wat na ons skuld toe kom kan handle nie. En omdat ons dit nie kan handle nie, is ons uit ritme met die wêreld. En dit wat hom pla, is die oorweldigende effek van al die stemme en geluide met geboorte. Toe laat dit my dink, en al die tegnologie en stemme en geraas waarmee ek en jy elke dag mee te doen het, wat die effek in ons menswees het. Dit verleer ons om die ware stem te hoor. Dan het ons mense nodig om ons te help. Terwyl ons eintlik net God het wat vir ons die rigting en die stem in ons lewens moet wees. Dis wat ons op 'n plek kom waar my gehoorsaamheid aan roeping gekoppel is alleenlik aan God. Wat baie word geroep en ons almal het hierdie gevoel van geroep wees. Maar is jy deur God geroep? Of is jy geroep deur allerlei ander stemme in jou omgewing wat jou op 'n dwaalspoor bring sodat jy nie kan loop waarna toe God wil hê jy moet loop? Nommer 2 wat verhoed dat ons moet loop waar God wil hê ons moet loop, 'n besige lewe. Busyness. Ons is so besig met ons lewens. Daar is net nie tyd nie. Ons is soos 'n beere wat die heeltyd rondhardloop. En iemand het eendag geskryf in 'n boek en hy sê een van die slinkste wapens wat die duiwel gebruik om die mens te vang is ons het altyd gedink hy gaan ons met 'n vruggie na ons toe kom soos in die tuin van Eden. Nee. Hy hou ons besig maar met die verkeerde goed. Die verkeerde goed wat ons dink so belangrik is, hou hy ons mee besig wat eintlik maar niks is. So besig dat ons nie besig is met God se ware goed nie. Ja, selfs in die kerk kan ek so besig wees met die dinge van God dat ek God mis omdat ek nie besig is met God nie. So ons moet op 'n plek kom waar ek nou my skedule kyk. Jy weet ons wil partykeer so belangrik lyk, né? Wee, maar jy nie gaan saam met my koffie drinkie, nee, laat ek nie eers gaan kyk na my dagboek. Of, dis as dit nie dagboekie, laat ek nie gaan kyk na my iPad of my tablet of iets, laat ek gaan kyk daar so op my. Ons is so besig. Maar waarmee is ons besig? Terwyl belangrikste goed van God is, dat ons besig sal wees om te loop, om te kan deel. En wat moet ek deel? Sy liefde, verhoudings, sy genade in my lewe moet ek met ander mense deel. Maar nou is ek so besig dat ek nie op 'n plek kan wees waar diensbaar kan wees. Wanneer laas
Omdat jy kan onthou, jy werklik waar iets goeds gedoen in iemand anders is in lewe. Wat jy tot stilstand gebring was, om net tyd te spandeer met iemand anders, om te gee dit wat God vir jou gegee. Wat hy langs, was jou baie moeilijk. So ons moet ons lewens herverdeel, dat ons nie so besig sal wees met die besige skedules van die wêreld nie, maar besig sal wees met die skedule wat God vir ons gegee. Ek glo, is een van die redes waarom ons mense vandag so siek is, is ons so siek omdat ons gejaagd is na agterverkeerde goede. Maar as ons in God se skedule is, sal God vir ons die regte genade en krag gee, sodat ons dit wat hy vir ons gegee het, elke liewe minuut, elke liewe sekond, reg sal gebruik, en het sal tot voordeel wees, tot selfs tot my gezondheid. Nommer 3, daar is die een, en sy groot woord, is eintlik 'n Engelse woord, wat veroorsaak dat ek nie kan loop waar God wil hê, ek moet loop hê, is gekondenseerde tyd. Wat beteken gekondenseerde tyd? Beteken jy moet alles saam pers, saam, jy weet, en dit laat my toe so dink hoe ons maak. Ons is boksie mense. Boksie vir my, 'n boksie vir jou, en 'n boksie vir God. So in die boksies, in die saam geperste tyd wat ek het, wat ek skep, plaas ek elke iets in die boksie. En in die boksie van saam geperstheid, sit ek daai die dingetjie is daar belangrik, so hy kom in boksie nommer 1. Daai die dingetjie is nie so belangrik nie, so hy kom in boksie nommer 2. Daai die ding is nie so belangrik, hy kom in boksie nommer 3. En so gaan ons aan, en dan besef ek, oor die hemel, ek het te veel boksies. Ek kan nie al die boksies hanteer, want ek het net soveel tyd in my dag, ek het net soveel tyd in my week, ek het net soveel tyd in die maand, ek het net soveel tyd in die jaar, wat doen ek dan? Ek pers hierdie boksies saam. Ek kondenseer dit, so dat ek alles moet kan inpas. En dit veroorsaak, die ou mense het gesê, ja die ou mense, as jy te veel hooi op jou vurk het, dan wat gebeur dit? Kan jy dit nie handel nie. Dis hoe ons vandag leef. Ons leef vandag met die saamgeperste, gecondenseerde tyd, met te veel hooi, en ons weet nie om het te handel nie. En ons is dan gejaagde, misgevormde, die mekaar mense, omdat ons nie die goed kan handel nie. Jy sien dan, waarmee gaan afsluit. Jy sien die probleem, dit is een groot probleem, en ons allemaal besef, ons allemaal is skuldig, wees nou eerlijk, ons allemaal is skuldig aan die verkinning. Maar wat doen ons? Wat kan die mens doen? Ons allemaal voel is onmoontlik om jy goed achter mekaar in recht te kry. Vaar in opstanding in ons leven. In opstanding in my leven, vaar, bring, leven. Daarom moet ons weet dat na die dood van Jesus is daar een opstanding. Daar is lewe. Dan selfs in my onmoontlike situasies, selfs in my onmoontlike tyd, besige lewe, ongehoorsaamheid en gekondenseerde tyd, is daar lewe. Want waar God betrokke is, bring hy lewe. En ek moet toelaat dat sy lewe deur al hierdie aspekte sal vloei, sodat alles
in ritme sal kom. Daarom het ek nodig, gaan ek nou nommer 1 toe, te gaan sit, sodat my ritme wat ek geskep het, kan breek, sodat ek kan luister en hoor waarna toe ek moet loop. En dan wanneer ek loop, ek die vrug van wat ek bring uit diensbaarheid, want in die luister, in die loop, bring God lewe, en waar lewe is, en weet ons, ek het nog als een ding, ek en my vrou gedeelde motivering met ons tuin. Nou, die een vergeet die nie, en die ene doen, dan vergeet die en die ene nie. My probleem is, ons tuin is nou, lyk nou so dat amper baie van die goed gevreet is, behalwe die arbeid. Wat as jy nie gereel daar die tuin voed met lewe nie, vrekker. En ons is baie keer, en ek dink nou spesifiek, want ek het nog ons gister gekyk, na die blompakke, en almal is daar so blommetjies, en ons het nie goed water gekeken, is gevrek. Maar hulle het nie op die regte tyd, met die regte voeding, die regte kosse gekry, en hulle het gedoen. Ons moet op 'n plek kom, dat ons op die regte tyd, met die regte voedings, in ons lewens, in ons tye, in ons loop, in ons daaglikse, moet ons die regte voeding gee, so dat wanneer ek dit ontvang, die vrug daarvan, die arbeier, ek het kan uitdeel in diensbaarheid. Want dit is waar naartoe God ons geroep het, so dat die pyn van die wêreld en die uitroep van die wêreld waarin hulle is, ek het sal hoor en ek beskikbaar sal wees op dit wat God vir my gegee het uit die opstanding aan elkeen met wie ek in aanraking kom kan gee, sodat daar lewe in hierdie wêreld kan wees. Ek is nie geroep, hoor nou mooi, ek gaan nou baie gevaarlike ding sê en jy moet nou baie mooi luister. Ek is nie nou al geroep vir die hemel nie. Ek is nou geroep die wêreld. Gaan uit, het Jesus gesê. Ek gaan verkondig dit wat ek gedoen het. Ga gee uit die lewe wat ek gebring het. Nee, gaan sit en wag so dat daar eendag lewe kan kom, omdat ek dink ek gaan jou wil doen. Ek is geroep vir die wêreld. En God gee vir jou en hy stel vry lewe so dat ek so kan deel, so dat ek dan een dienskneg, een dienaar kan wees. En elke een wat in julle kring groot wil wees, maar kom ons gaan nou terug na die punte, ons leef in die lewe van punte baie keer so dat ons groot kan wees ons eie lewe, belangrijk kan wees, want ek dink in een sekere posiesie, in een sekere manier van leef, ek belangrijk kan wees. Jesus sê nie, elkeen, as jy groot wil wees, en jy wil eerste wees, om eerste in die hemel te wil wees, moet ek elk, moet ek een diensknegt wees, ek moet gaan uitdeel, vir die vrug God, en ek wil jou uitnooi met die reeds en die sit, luister, loop en deel om die lewe van die opstanding. Want Paulus kom en hy skryf hy en hy sê hier die selde krag wat Jesus uit die doodheid opgestaan opgewek het leef in julle, is in julle. En daar die kracht is nie magic kracht, so dat jy een show kan hou, dat allemaal kan dink, God is by jou.
Daardie krag is daar sodat jy 'n lewe kan leef, 'n vrugbare lewe kan leef om vir ander te gee sodat hulle ook by Jesus Christus lewe kan kry. En hoe meer jy dan hierdie geheim, hoe meer ek lewe gee, hoe meer lewe gaan ek ontvang. Hoe meer lewenslig lustig jy in hierdie lewe wil wees, hoe meer moet jy lewe kan uitgee. En daarom moet ek my prioriteite reg hê, gehoorsaam wees, sodat ek die roeping van God kan erken. Ek my lewe kan inrig sodat ek my tyd aan hom kan spandeer. Mag die Heer jou elkeen ryklik seën met hierdie woord van genade. Heer, baie dankie dat U vir ons lewe gee, dat U ons roep uit 'n lewe van dood uit en 'n lewe van lewe saam met Jesus Christus. Bid ek vandag dat U ons sal help om gehoorsaam te wees en in ons tyd hier op aarde in te rig sodat ons deelsaam sal wees. En ek dank U daarvoor, Jesus.